Maat, nou gaan ons gauw-gauw die p-klankies se skrif doen. Kom, juffrou wys vir jou. As jy nou jou sand of jou meel voor jou het, dan moet jy onthou, 'n p is 'n apielettertjie. Ons gaan dit nou-nou op ons skrifpapier oefen. Kom, ons kyk eers. Ons gaan sommer net vir die lekker skryf, in die meel of in die sand. Of sommer op mama se teels met 'n witbordkoutjie. Onthou, die streepie gaan af, dis 'n apielettertjie tot onder in die apiespaadjie. Dan gaan ons weer op daai selfde paadjie en as ons hier bo kom, dan maak ons die p se ronde kop. Onthou, kom ons kyk weer. Die p kyk altyd na die regterkant toe. Onthou dit, maats. Ons begin weer bo, reguit af, op dieselfde lyntjie, nie handjie optel nie, ronde kop, rond, ons kyk altyd regs. Hoor, onthou dit. As 'n mens die p maak, begin jy eers by die streepie af. Goed. Nou sal jy sien. Juffrou het vir jou so papier gestuur. Indien jy hom nie kon uitdruk nie, is dit reg met juffie. Jy kan, mama kan vir jou sommer so papier skryf. Kyk, hier is 'n padda, né? Nee? En hier is ons pogkatte en hier is ons p lettertjies. Kom ons begin eers. Wat doen ons eerste? Ons skryf die datum. Goed. Vandag se datum is die mooi, 23 A hoofletter A, gelukkig ken julle hom mooi. P afsterkie r e mooi. Goed, en dan kleer jy vir juffrou vir donderdag in. Hier gaan jy sommer kan sien. So lyk die hoofletter P, amper soos die klein letter B. Goed. Maats, jy mag hierdie padda ook na die tyd vreeslik mooi vir my inkleer, hoor. En as jy vandag voel dit moet 'n fantasie padda wees, mag jy dit inkleer net soos wat jy wil. Goed, hier begin juffrou nou eers. Ek begin bo, kyk mooi in die lyfie paadjie, né? Want dis 'n sterkie lettertjie, 'n apie lettertjie, né? Goed, ons begin daar bo. Af, op, ronde kop. Mooi. Goed, juffrou het klaar vir jou die vingertjie tussenin gemaak, né? Ons begin bo, af, op, ronde kop. Weer bo, af, op, ronde kop. Bo, af, sien jy, juffrou tel nie my handjie op nie, ronde kop. Begin bo, af, op, ronde kop. Baie mooi. Goed, nou mag jy die volgende twee rye met enige kleur maak wat jy wil. En dan sal jy sien, liewe maat, hieronder het juffrou vir jou 'n kruisie gemaak waar jy elke p kan begin. Onthou baie mooi dat dit bo begin die p en 'n sterkie het, opgaan en sy ronde kop. Sy kop kyk altyd na regs. Goed, kom ons begin weer. Af, op en ronde kop. En so maat, maak jy op jou eie tyd die p skrifpapier klaar. Dan het juffie ook vir jou vir Penny Perd se papier geskryf. Op jou papier gaan daar ook staan datum, nie naam nie, maar datum. En jy weet, juffrou al, weet dis vandag die 23ste April. En ja, jy kan die dag ook inkleer en dan mag jy enige kleur koutjie, draaikruit, potloodkruit, grysie vat wat jy kies. Daar op daai groot vetkol begin ons weer af op die stippels op en 'n mooi ronde kop. En dan mag jy vir Penny Perd inkleer soos wat jy wil. Dan onthou julle wat doen ons altyd by hierdie werkie? Ons moet al die p-klankies omkring.
Mooi kyk hoor, want hier is bietjie uit van plekjes. Maar juffie weet, jy gaan dit sommer makkelijk reg kry. Dan mag jy 'n ander kleur vat as jy so wil. Dan kom ons maak trek weer oor hierdie lettertjies p. O, juffrou weet, jy gaan altyd onthou dat die p kyk na die regterkant toe. Onthou dit baie mooi, hoor. As jy na 'n ander kant toe kyk, is dit 'n 9. En dan is dit nie 'n p nie. So maak jy dit klaar. Dan staan hier, verbind die woord met die regte prentjie. Hier staan p en pen, mooi. So jy gaan vir pen na die pen toe trek. P, ot, pot, o, ek sien daar sy. Perd, het hulle klaar vir jou getrek. Jy kan net oor die stippeltjies trek. P, an, pan en plant, nee. Nou vra hulle hier, as jy dit klaar gedoen het, wil juffrou hê, jy moet toch vir my die prentjies mooi inkleer. Dan, die volgende werkie is, skryf die woorde met p. Pop, kop, sop, fop, mop. Sien jy dat woordjies ook met 'n p kan eindig? Kom ons kyk, jy weet wat is 'n pop, kop, sop, fop is 'n anderste woord wat ons nie sommer baie gebruik nie. Dit beteken, as 'n mens iemand 'n poetsbak, en dit weet ek ken julle baie goed, skryf net elke keer vir juffrou waarmee jy wil hierdie woordjie oor. Dan, omkring elke p wat jy sien. Penny Perd het 'n poniestert. Sy trippel en trap en spring op vir die grap. Goed. Ja, enige kleur kan jy vat, onthou om die hoofletter p ook te omkring. Ek gaan vir jou allemaal uitwys nie, jy is 'n slim kind, en ek sien, daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 p lettertjies wat jy moet omkring. Maatjies, werk lekker en onthou, jou beste is goed genoeg vir ons.